Morgen jullie. Ek en Elsie staan voor oggend bier langs die Vaalrivier. Is in die middel van die winterskoolvakantie. Loukie is lekker op vakantie. Ik hoop je geniet het. Gaan lekker visvang onder jou vandag. Ons is, soos ek sê, ons is hier op die Vaalrivier. Ek het in die week klompoevers gebel. Hier in die omtrek van in die Vredefort Koepel Parys. Geen van die oorde kom my gehelp het op een vrijdag nie. Hulle sê, hulle is volgeboek vir die hele wintervakantie. Toe sê ek vir Elsie, weet, ons moet hier die DVD doen en ons kan het net op een vrijdag doen. Die enigste optie wat ons nou het is privaat grond. Ons het een boer gebel, hy sit nabij Skoemansdrif. Die naaste oever wat Jan is, is 3 km van hier af, is eerste geluk kampterrein wat net so prachtige oever is. Maar ons is hier, ek het vir julle aan die week gevra, actually, hy het gister bykie kom pre-feed met ons Highline Can products met die Monster Mix. Ek gaan julle nou kom vertel wat het hy gister gedoen. Maar weet julle wat, ek sien uit vir hierdie dag, ons is hier om bykie groter vis te vang. Maar julle vertel vir die mense wat het hy gevoer. Ek het gister met ek gekom, ek het 3 blikke Monster Mix kom voer, 2 blikke Chop Tigers. So ja, kom ons kyk of hy die ding vir ons gaan doen vandag. Ek dink hy gaan ons vandag die grootste karp of die 2 grootste saam. Kijk jylle, ons is by die Vaalrivier, hier weet die mens nooit wat die hoek vat nie. So weet jylle wat, ek dink ek en jylle moet een competitie tegen mekaar hou vandag, een gecombineerde gewicht tussen 2 visse. So ongeacht wat so 2 visse dit is, die zwaarste totale gewicht tussen die 2, gaan ons terugry Parys toe, dit is ons pad terug, ek bly in Sasselburg, jylle aan koppies, en dan, ek weet as een lekker spur daar in Parys, dan is dit een spurburger. Ek dink dat dan maak ons so. Dink is, ons gaan vandag vir julle wys die nieuwe Highline, die Can products, die Master series, die floats. Kijk, ek is opgewonde oor die nieuwe Shimano Katrol, die 4000 FA buitrannerkie. Ons wil vandag sien of hy die job kan doen. So ja, hou van ons duim pas julle, ons glo ons gaan vandag, ons gaan rarig probeer om een van die Vaalrivier karpe te vang wat bo 10 kilo's is. Oké, okay, my eerste gooi, gaan ek een duivel drek oezer opzet. Kijk, hierdie goed is so sterk. Die materie, hy kom nog steeds dier die bot op. Soos julle kan sien, ek is vandag bykie gekeer vir hierdie groot visse. Ek het een breid hoeklinkie hier aan. Eerste ding wat ek gaan gooi, is ons nieuwe Master Series se carry. Carry kom altyd deur. En dan strawberry jam. So, kom ons kyk. Op hierdie stok gaan ek een peri-peri millipit hengel. Soos julle sien, ek hengel een breid hoeklinkie. Vandag is ek bykie voorbereid vir hierdie groot kaaps. Want kyk, is altyd een voorreg in die Vaalrivier om hy groot kaaps te vang. Want kyk, hierdie goed, hulle spook verskriklik en hulle ding is, hierdie is komritskarpe, soos ons altyd sê. Hulle is fiks. Hierdie stok gaan ek om my favorite gooi. Fireball. Van strawberry jam. Soos ek in die vorige DVD gesê, ek hou daarvan om een soet en een sterk geur saam te hengel. So, daar is hy, dat hy vlieg. Let's say back.
soos julle weet, in die Vaalrivier is ek altyd lief om met bloekompitte te hengel. Maar ek gaan vanoggend die rivier skat ek is seker so 130 meter breed hierso. So ek gaan met my 14 XDR Aero hengel en op my linkerkant se stok gaan ek 'n 10 voet hengel net om te begin een naderstok en een verder stok te hengel om te kyk waar wil die vis eet. Maar ja, op my 14 gaan ek begin met 'n bloekompit onder. Soos ek laas vir julle gesê het, ek is baie lief daarvan om die harde gedeelte van my pit af te byt. Ek sal ook altyd my pit onder hengel. Ek kom onder deur die sagte gedeelte en dan vat ek altyd my hoekse steeltjie eerste terug in die bol. Druk hom lekker vas. Dan gaan ek ook vandag ons groter vampire floats hengel. Vir die groot Vaalrivier visse kyk as hulle hom nie makliker gaan raaksien of optel en sy buoyancy is baie goed. En in die rivier hengel ons in elk geval altyd met groter hoeke. Dit is een WMC 7102. Gaan hom ook steeltjie eerste terugdruk. Jy sal ook altyd sien, ek druk my twee hoeke bo in. Die rede daarvoor is die gewig van die bal lê onder. So as hierdie ding op die bodem gaan lê en my twee hoekies lê nog by hom, lê my hoekies bo. En die oomblik as my bol blus, dan weet ek my weight lê nie of my voer lê nie bo op my asies nie. En sou 'n vis aan my bol kom stamp, kom hierdie hoek uit. En is amper soos 'n reaksie byt as hierdie hoek uit die bol uitkom, gaan die vis hom dadelik raak sien. Ek gaan vandag, soos almal weet, moet ek begin in die oggend met peri-peri. Hierdie is ons boldips. Gaan maak hom gerus oop, ruik hoe sterk is ons boldips. Weer eens, glad nie bang vir konsentrate nie. Gaan hom hengel saam met die Asbeen. Asbeen is 'n baie sterk passion fruit reek. Kan glad nie verkeerd gaan met hom nie. Hom aan die ander kant opsit. Baie mense sê ook, ja, jy moet nie met jou hande aan die goed vat nie. Weet julle wat, smeer hom in, dan weet jy hy is mooi geplak op die bol. Ja, dis my eerste stok. Dis aan tussen my en Elsie vandag so. Dat ons sien wie vang die eerste een. Ek wil ook praat, as ek met my langer stokke hengel, vir alles oor verder afstande hengel, is dit baie belangrik. Gaan koop vir jou 'n vingerhoed. Want die laaste ding wat jy wil hê as jy 'n vergooi maak, partykeer as jy vis gebeklei het en jou ratchet is nog los en jy het vergeet om hom vas te maak, daai volgende gooi wat jy maak, kan daai ding, as daai ratchet los is, sny jy jou vinger tot teen die been en dan sy hengeldag daarmee heen. So, belê definitief jou geld in 'n goeie vingerhoed as jy op langer afstande hengel. Voet XDR Aero. Julle sal sien hierdie pragtige 4000, ons nuwe 4000 katrolletjie. Op hom gaan ek onder weer 'n pit hengel, maar gaan die byline honey pit. Dis almal weet heuning sit geen vis af nie. Wat baie lekker is van die canned products is hy's 100% vars, hy's geseël. As julle kan sien, ek gaan hom nou oopmaak. My een lekker groot pit gaan my een uithaal. Jy sal sien die hoekbyt het ook 'n dekseltjie wat hom weer seël. Wat hom lekker gaan vashou. Weereens byt ek die onderkant af. Sit hom op my onderste hoek. En dan op my boonste hoek gaan ek 'n fireball groot oeser opsit. Weereens net vir daai ekstra buoyancy. Dit is al sommer ryk as jy hom oopmaak. Jy noem hom net fireball. Dan weer eens, dan druk ek hom uit bo in, steeltjie eerste. Jy kan hom ook maar heeltemal indruk.
so dat hy, as hy die inpak op die water maak, dat hy nie uitval nie. So ek, dit is ook om my steeltjie eerste indruk. En jy sal sien, die oomblik as ons hom gegooi het, breek ons hom in die lug, so die inpak wat hy op die water maak is baie sagter as wat jy hom net laat vries toe. Kyk, het is winter, so ek gaan nou garlic concentraat opsit van die Master Series, wat hy bietjie sterker reek in die waterkolom gaan laat skuif. Ek sit nie so baie van hom op nie. Maak hom uit lekker vetstreepie van hom. En saam met hom vir hy groter visse, die bolde coconut. Gaan lekker baie van hom aansit. Weer eens, gaan ek hom lekker invry. Dit kan ek nie so ver gooi nie, van hom so op 60 meter gooi. En kyk, dalk vroeër in die oggend lê daai groter visse bietjie nader. Die kans is ook van my. Seker nou so 40 minute gelê. Kyk maar, is enig van die rivierkarpe. Die is altyd so bietjie struktuur in die rivier, so daai eerste stukkie moet jy hom maar vashou. So as ek hierna toe kom, hengel ek maar met bietjie dikker lyn. Gebruik 'n 10 pond double X haie braaie. Sit nou lekker daar op my stoel en nou hierdie polisman het dop. Weet julle wat? Haar eerste byt is daarom maar altyd 'n voorreg as jy sien hy polisman trek hy katrol. Weer eens is hierdie ek stok waarmee ek begin het met die peri-peri hasbie. Toe jy wegtrek, ek dink is 'n baie groter vis, hy voel nie nou so groot nie, maar weet julle wat, as hy eerste een net eers in die skep net is, dan loop als glad van daar. En as ek hierdie enetjie uithaal, Ella, dan het ek die voortou. Maar ek is weer eens hierso met hierdie XTR Aero. Dit is net die prototype. Maar dit help my om baie gemaklik teen die oorkant te oewer te gooi. En omdat ek nie uit my skouers uitgooi nie, maar wel oor my kop, help dit definitief vir my om my verder afstande gemaklik te kan gooi. Veral as jy met dikker lyn moet begin gooi, want die weerstand wat dikker lyn deur die lug het, het jy 'n stok met 'n aksie nodig waar jy verder afstande kan gooi. Wat ons nou hierdag vir julle gesê het, weet julle wat, as jy die vis net eers daar van die takke af uit en hy is in die middel van die rivier, maak jy katrol lekker los, geniet die beklei van die vis, want dis hoekom ons Vaalrivier toe kom. Ons is nog nie so besig nie, so gaan vir Ella die voorreg gee om in die voortou te sit met die skep net. Jy moet net eers loop jy al om my. Ja. Ek is so bly ons het meer as twee kameras hier, so een wat vorentoe ook fokus, want ek is so bang Ella slaan my lyn my skep net af. Jy is 'n kompeterende hengelaar, is 'n lelike ding. Dis 'n klein bak geelvis as ek hom so kyk as hy opkom. Dan blyk so. Dan weet hulle wat. Weet julle wat, vir Vaalrivier, allemaal weet wat vlieghengel sal weet. Om van hierdie klein bakkeelvis te vang wat hierdie size is, is regtig 'n voorreg. Dit is net so wys hoe breed is hierdie klein bakkeelvis. Hulle noem hulle nie van die rubberlip van hierdie Vaalrivier nie. Hierdie ou kan ek gou so vannacht weeg en hom veilig terugsit vir 'n volgende man om hom te vang. Soos Loukie julle laaste duidelik het, is altyd belangrik. Kyk net eers dat jou skaal gesero is, want jy kan net vir jouself jok.
3 kilo's. Het hele wat in 3 kilogram klein bak geelvis in die rivier sal hom enige tyd vang. Het al groter as dit gekry, maar weet julle wat, hierdie jaar het ek nog nie so groot gevang nie. So ek vat hom enige tyd. Ek gaan hom maar vir hom gee, dis 'n mooi vis. Maar myne sal 'n bietjie groter wees. OK, al onthou net ons vang 2 spesies. Kry net eers jou eerste. OK. Jy weet, is regtig een van die mooier visse wat in ons rivierstelsels is. Toe ek hom vaslaan, het ek gevoel is nie regtig een van die groter karps nie, maar toe hy nou hier voorkom en ek sien dis een van hierdie pragtige klein bekgeelvisse, baie dankbaar voor. Om hy weer mooi laat terugsit. Cheers. Net die Ella sê, weet hy wat is die verskil tussen is per burger op die oomlik tussen my en hom, is 3 kilogram. Dis die eerste een. As ek nou die tweede spesie vang, moet hy 'n bietjie inhaal werk. Daai 10 voet stokkie van my. Vis is so bietjie stadig in die oggend, maar dit is winter gevang. Ons glo dit gaan baie beter raak as wat die dag aangaan. Dit nou hierso by 10 uur se kant. Maar ja. Ten minste trek ek 'n trof. Baie mense vra baie keer hoekom gebruik 'n mens hierdie 4000 as jy 'n groot katrol kan gebruik. Om het weer eens terug te vat na kompeterende hengel toe wil jy jou setup so lig as moontlik hê. En die Aero 4000 saam met die XTR Aero 10 voet stokkie is net daai perfekte kombinasie dat jy heeldag kan hengel sonder om moeg te raak. Hierdie stok en alles in jou hand is so lig. So amper geen gewig nie. Dis hier nie 'n baie groot vis nie, maar vat hom. Net om al hierdie kom uit. Also ons is vast. Fireball, strawberry jam, peri peri pit. Kom ons kyk. Nou Jalla sê het my nou genoeg kans gegee. Maar hy moet net onthou hy's 2 spesies en soos hy vanoggend vir my gesê het, Ella, kry net eers hierdie eenetjie uit. As dit 'n karp is, is die kans baie moontlik dat hy groter as myne gaan wees, as my geelvis. Maar kort nog net daai karp. Maar ons sal baie dankbaar wees as dit een van hierdie groot valrivier karpe is wat hier uitkom. Maar weet julle wat? Ons het nou al 'n paar vuuroorde oor hierdie laaste 2 maande gaan toets met die master series en met die Highline Can products en dit werk elke keer. Kyk, ek het daai Can Products Monster Mix Kaboom pitte het my lewe verander hoor. Kyk Aero Shimano Aero 6000. Daar sien jy beter katrol op die mark en met 'n drag systeem wat so smooth is. Kyk. Die XTR katrol, XTR visstok. Dit is lekker byg. Weet julle, dit is die vorige keer wat ons gesê het, nie almal het die geleentheid om 'n dag voor die tyd te kom voer nie. Gewoonlik probeer ek aan die alles so 2 dae voor die tyd voer. Hierdie week was ons regtig baie besig geweest en ons het nie tyd gehad nie. So Ella kon eers gister kom voer het. En is nou, kan maar sê 24 uur nadat ons hom gevoer het. So ek sê weer eens, weet julle, as julle
'n Vrydag by die rivier kom sit daai voer in. Kuier saam met jou familie langs die vier, moenie lyne insit nie. Begin eers daai Saterdagoggend visvang. Want 'n vis gaan in 'n feeding mode en as hy eers bo op daai voer kom en hy begin gerustig eet, want die kleiner jonger vis gaan eerste inkom, hulle gaan eet, daai groter visse gaan bietjie rondom hang, hulle gaan nie met gemak eet nie, want hulle wil eers regtig kyk, want dit is die natuur. Hulle wil eers sien dat die ander vis gemaklik eet en dat daar nie enige probleme op daai voerplek is nie, en dan sal die groter vis begin inbeweeg. So gee daai visse net daai kans om in daai feeding mode in te gaan, want sodra daai groot visse op daai voer inkom, hulle begin ook eet, as jou kans net soveel groter om een van daai groter visse aan die lyn te kry. Nou moet ek nog my skoene op vir julle uittrek. Ja nee, ek sal moet. Wat dit rand lyk, het ek nie my vis goed gepak nie. En toen ek het eers volgend en ek het nooit my hengelskoene. As jy nou een groot gevaar wil sien by my, moet ek nou hierdie volle mond vir my vol modder. Wat een mens nie vir jou beste vriend is al. Winterhengel is ook so, hierdie stof van alles ek nou so hier gelê. So, weet jy wat, is altyd vir my voorraag om van met die Alfie rivier te kom. Ons is self van skooltyd af, van graad 1 af, saam in die school. Ek sê, het is een uurse gewag wat ons daar achter moet vir die bakkie gesit en praat het. So, die tyd gaan net so piekie vannacht voorbij, dat die goeie getel. Maar het is nie lekker as hy voor is. Dit is een bom. Amper in die water gespring om hierdie vis te gaan probeer losmaak. Dit rivierhengel is ongelukkig gehad, he. Ons is dankbaar, hy slaap. Kijk, hier is 7 pond double X lijn. Nee, maar kom ek en sê, jy kry nie beter nie. Hier is een tank. Ja, asta, sta. Mooi vis, hala. Hey papa, peri peri mili. Mooi jylle. Ek wonder wie gaan nou die Spurburger koop. Hou net so bietjie, hou net so bietjie vast. Dit gaan die lippe. Dit is een mooie kapie. Dit is nou my eerste een vir die dag. Ek is so ver voorbaar. Ding is een strawberry jam. My mat, fireball. Hy het vir my gewerk daar by Riverview Lodge. En weer een keer verwijs die kombinatie vir my is doodlik. So, dit is nie die grootste van die grootste, maar is nog steeds een mooi vis. Ek en jylle gaan net gauw kyk hoeveel kilo is hy voor my, maar... Ek denk ek is bietjie ver voor my. Laat ons kyk wat sê die waarheid hier. Ses en half. Ja, ses en half kilo so. Ek het so 3,5 kilo voor Barend. Ja, maar dit sê achter ons kom ook in die kraag. Ja. Kom sê die oukie terug. Ek vir my tikke so 1:15 minuut gelê. Ek gaan nou maar weer daar gooi. Met daai peri peri en peri peri pitte. Strawberry jam op die bol. Van fireball. Kijk, hy is een wenner. Soos ek julle gesê het vanoggend, ek hengel altyd te soet en een sterk geur saam. So ja, dit is wat ek doen. Ja, die resultaat. We sê die proef is in die pudding.
net eens kijken of ik hem gaan uitkrijgen, want ik voel klaar is takken. Ik heb maar mijn 10-voet stokje uitgetrek. Toen kom ik hier verder. Met hij zelf. Die hoekje is kwaad. Hij wil oor kant toe. Maar die baron het nou gesê, hy moet om hem vast hou. Anders gaan hy met jou in die takke in. Want dis waarvoor ons hier is. Dis hierdie, die geveg met hierdie rivierkarpe. Kijk, hierdie goed is ontzettend sterk. Kom. Ik heb een peri peri op. Hij komt bijna als van mij. Hij loopt zo stroop. Ik leer niet van net af. Hallo. Ik ben een dag van QSP. Ik heb hier een kaart besteld. Ik heb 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 een kaart. Die mens moet nie jou hoenderkies tel nie voordat al die eierkies uitgebroei is. En dag is nog laat. Ek voel nie so groot nie, maar... Hy bok lekker. Ik denk dat het altijd lekker van hierdie valrivierkarpe, hierdie visse werk hard in die strome vir hulle kos, so waarde vir geld as hulle fight, is altyd die moeite werd. Heel die is werk, ook nou oor van na een bietjie swaarder gewig. Hulle gaan nou vir 'n demonstrasie gee. Dit is vir al hierso ontvang tussen twee rapids waar hy 'n baie diep gat inval. Wat baie goed is vir jou groter vis, want hulle hou van hierdie dieper gate. Maar dan is dit ook belangrik om 'n gewig aan te sit wat ten minste daar gaan bly waar jy gooi. Ek gooi op die oomblik nog 1.5s en dit voel vir my, of ek kan sien op my lyn, hy druk my in die stroom af. So as hulle nou nog 'n karp vang, gaan ek op definitief oorskakel na 'n groter gewig. Ding is van vis van, die vis is in die rivier, hulle eet elke dag hier. So jy moet maar net so bietjie verder dink en aanpas by jou visse. Dan gaan jy een of ander tyd te byt kry. Was hy, nog een mooi visie. Net die grootste nie, maar het gespook soos 'n champion.
ons sit hom terug. Is weer vast met de monster. Kijk Ella, terwijl ons nu op camera's, vertel net vir die mense, jy het kom voer hier so. Ja, nee, ek het kom voer, maar ek was nie oral gevoer. Dis wat hy sê. Ek was nie hier nie. Hier is nie ooggetuies nie. En toe ons vanoggend hier stop te sê vir my, kies waar jy wil sê. Ek sê ek nie, Ella, kies jy maar, want ek wil nou eindelijk sien wat gebeur. Hy het dadelijk gesê, ek sit regs, ek sit regs. Ja, ja, ja. Wat kan ek sê? Is ek jou beste vel? Denk jy ek so veel joh? Dan ek veel joh. You never know, hè? Ja. Hulle sê, elke visserman het sy geheim, hè? Wel, ek weet wie gaan nou lekker eet. Wie gaan eet en wie gaan kyk? Van die riviervisvang is, jy moet altyd jou lyn styf hou, want hier so baie klippe en net obstakels in die water. Maar hy kom daarop. Dit is altyd 'n voorreg om hierdie rivierkarpe. Ons noem dit die kombrinskarpe, want hulle is bietjie geoefen om te ontvang. Doe bietjie Rogerie German Fireball op. Ek wil jou weer op my naas. Ek het jou nou gesê, moet nie die hoenderkie stel nie. Dag is lang. Ek het klaar aan die specie, ek moet my kart. Ek gaan vir die groote. Maar hy moet maar by die troostprys hou. Jalla, nou nog eens gaan kyk wie eet lekker. En as ek die laaste lag die lekkerste. Is dit nie om een vis te fight met hierdie Aero XDR 12. Dit is een van die mooie visse wat hier die visse is gesond. Nou, dit is een prachtig. Weet julle wat, hierdie stik in een van die grootste paalriviergarbe wat hier rondswemmie. Al mens moet baie keer dankbaar wees wat jy kry. Hierdie is regtig een van die mooier visse wat ek al in die Vaalrivier gesien het. Dit is baie min dat jy so mooi skippatroon sien. Ella, en hierdie visse fight. Ja, nee, kyk op met daai 12 voet XDR. Dis wat 'n voorreg, hè. Jy weet julle wat, as julle die tyd ingesit het, julle kom sit bietjie voer voor die tyd in. Hulle gebruik die regte produkte. Kan julle net soos hier ons sit. Ek gaan nou van die Ella foto neem. Dis altyd die lekkerste as jy daai foto neem van hierdie pragvis. En nie sien om weer swem, vir die volgende man wat om kan vang. Ja nee, kyk, Monster Mix, my lewe verander. Maar Ella, ek moet sê, ek denk nie het groot genoeg nie. As wat ons sê.
hulle kan sien, die kaart is nog vol lewe. So, dit is die volgende een. Jy moet hou, papa, jy moet hou. Barend is nou hier vast. Aan die oorkant, maar hy stryd met hom in die hakke in. Dis daar Kuisper Burger wat hy gaan mis. Probeer bietjie lewe. En hy so, hy spin so. Weet julle, dis ook om hulle sê, dit is haie breien. Ek het 'n verskriklike hakie voor my nou gehad. En ek bly om my hou, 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 hou. En ewe skielik toe spring hy daar los. Ek het eers gedink hy het my lyn afgesny, maar dit is wat die haie breien so uniek maak. Kan hy nog hier rarig voel, hoe voel die visie, man. Ja, hy het een draai met my geswem. Maar ek hoop as een kar. Hy hoef nie te groot te wees nie. Hy moet net groter as 3.5 wees, want ek hier voortik. Maar ek en jylle, ek het een van die swaarder gewigte aangesit. Weet jylle wat, ons het gesien, die visie sit rarig teen die oorkantste oever. Ek het my 10 voet XTR gaan bere. Ek het my 13 XTR Aero gaan uithaal. En ek het hom rarig teen die oorkantste oever gaan gooi. Die stok het nie baie lang geleen, nie seker so 1:30. En toe eet hy. Dis definitief die moeite werd. Pas aan die dag, soos wat die visse wil aangepas word, gooi wat hulle is. Die gaan definitief iets pas. Ek nie na baie groot vis nie, maar weet julle wat, elke byt is die moeite werd. Ek het ook bietjie aangepas en bietjie sterker gere opgesit. Ek het hierdie stok gevlat met die peri-peri en ek het van die garlic bygesit. Dan moet ek het hoop op sy karp. Julle wat, ek proe al die barbecue saus. Ek het nou vir julle gesê, jy moet nie jou hoendertjies tel voordat hulle nie uitgebroei het nie. Maar weet hulle waar die waarheidsmeter moet nog eers vra. Mooi vis. Ja, dit is een mooi vis. Hy is nou voor. Dat sê ek. Weet julle wat, is altyd die voorrag in die Vaalrivier. Pas so'n bietjie aan. Die visse is daar, ons het nou gesien, as ons hulle uithaal in die netbaan, ons hulle inbeeg, dan het daar so'n bietjie van die voer wat hulle geëet het, so die voerplan werk definitief. Weet julle wat, voorrag winterengel, master series, highline canned products, en die resultate is die, ons wacht nou nog op een van die groter visse, maar ek vat hierdie enige tyd van die dag. Julle gaan nou net bietjie vir ons kom, kyk wat sê die waarheidsmeter, maar ek dink, ek gaan voor wees met die ene. Ja, hy is 3.5 kilo's voor. Karp is 6 kilo's. Maar hy is nou 3.5 kilo's voor, my. Maar dankie. We talk again later. Die strijd is nog, my strijd by is nog nie begrawe. Ek wil paar eerkies broei uitgaan. Ek hoop so.
Sê julle. Nie hou net die stel. Ek het nou net daai een vis uitgehaal. Besig om my ander stok weer reg te maak. Ek loop my ander stok. Weet julle wat? Valrivier hengel, ek kan nie alles sit nou, ons was die vis het so op 'n uur reelmaat gebyt. Ek het 'n paar geel visies hier naby gevang. Hey, en daar gaan Ella se visstok ook. Nou gaan dit lekker. Nou is die fight aan, Ella. Ja nee, dit is net pas dit pas. Want kyk om daai gaan ons moet uithaal. Weet, ek en Ella het nog die hele oggend vir mekaar geskep. Maar ek dink dis nou elke man vir homself. Ek het ten minste vanoggend 'n baie mooi klein bak geelvis gevang. So ja. My totale gewig van my twee visse saam nou is 9. Ek het 'n 3 en 'n 6. Ja, is 9. Ella is op 'n 3, ag op 'n 6.5. Ja, 6.5 kilo. Maar dit so, kom kommer nie. Ek vang die klein vis. Ja. Ja. Julle wat om saam met vriende hier te wees, soos ons vanaand gesê, dit maak die dag definitief die moeite werd. Kyk, hy monster mens, lyk my hulle begin dit begin nou eers inskop. Luister, en ja, Chris het baie nou gesê van die WMC hoeke. Dit is 'n hoek wat nie chemically sharpened word as ek die Engelse woord so mag gebruik nie. Maar is 'n needle point. Nou daai chemically sharpen verswak die gehalte of die, hoe kan ek sê, die sterkheid van die hoek. En as jy dit kan sien, ons beproef ons gery tot op die uiterste. Dit is al wat dit nou noem daar. Weet julle wat, en dit is baie belangrik om met 'n hoek hengel wat baie sterk is. Die BMC hoeke is bietjie duurder as die ander hoeke, maar daar's 'n rede daarvoor. Daai hoek buig nie sommer oop nie. En op die einde van die dag as jy 'n rivier hengel, jy moet hierdie visse so hard beklei. Dis nie normaal vir ons om dit te doen nie, maar jy het nie 'n keuse nie. Want dis of jy vaai daai vis op jou maksimum of jy verloor. Daar is jy net eenvoudig in die strukture en hierdie visse is ontsettend sterk. So ja. Dit is ons plan en dit werk. Ek het weer een van daai groot klein backfillvisse van die rivier hier aan. Ek het op tyd gedink hierdie is 'n karp. Ek kan nie glo hoe sterk hierdie klein backfillvisse is nie. Nou ja. Ons nog voor op die spesies. En voor op die totale gewig. Nou ja. Julle wat nog 'n monster van 'n klein bakkeelvis van hom daar hou om weeg. Miskien is dit 'n upgrade van daai een van vanoggend. En as ek nog so 'n stukkie voor. Dis hier lekker van hierdie rivierkarpe, sterk. Hierdie een 'n sparretspit opgesit. Van McCarry. Dit is 'n ou champion. Ja, la word nou al so braggerig. Hy sê vir my nee, moenie worry nie, is 'n kleintjie. Maar ja, ek dink wat jy groot is vir die dag. Dan. Ek weet al wat so uniek is. As jy hierso kan kyk, hierdie vis het nie eers 'n oog nie. Dan moet julle weet, en hy Master Series nog steeds aan daai water gekry. Master Series carry. So dis definitief die reek wat hierdie vis na daai aas toe getrek het. Wel dan, Ella. Okay. Lekker. Maak ook net voor. Dan vat my ander stok. So. Dan vat my ander stok.
visse is nou aan die by toe. Baie keer moet die ou net rarig focus langs die rivier, kyk waar draai die vis. En ja, dan gooi jy maar daar. Ek was vanoggend met my 10 voet stokkie hier voor op 60 meter. Hy wou niks weet nie. Toe gaan ek agter toe. Nou is ons aan soos Japan. Mou nie opbrekie. Ja. Selfvertroue. Dis so. Geloof in jou produk. Dis so. Kyk, dit was nou absoluut 'n chaos. Waar is die stok het gehardloop? My stok het gehardloop. Ja, dit is allemaal. En die kameraman is ook al vast. So. Of gaan. Ek het nie geleend het om toe dat hierdie manne van Konflik Skaap te vang en een groot voorreg. Daar is hy. Weet julle wat? Onaardige dabbel op hierdie Ella het 'n prachtige rivierkarp. Kyk, haar ring het geëet. Ek denk hy is so 8 maanden swanger. Maar hierdie klein bakgeel vis, weet julle wat? Hy is nie so groot as hy karpie, maar is 'n speciale vis. En weet julle wat? Hierdie vis begin nou rarig byt. En dit is waarvoor een mens rivier toe kom. Ons sit moeite in. Ons toets ons producte deeglik voordat ons het raak toestuur. Julle kan het gaan koop en die selle resultate kry as ons. Ella, wel dan met die prachtige vis. Nee, thanks, thanks. En jy ook met die geelvis. Dit is die ultimate vis om te vang. Hulle is nie so baie soos die karps nie. Maar ja, daar is een mooi size. Nou ja, nou is dit tyd vir die waarheidsmeter. Dit is so. Kom ons weer geef jou karp, Ella. Ja, kom ons maak maar so, ja. Sewe kilo's. Wel dan. Dankie, ek is nou so 2 kilo's en nog achter. Maar kom, hulle sê bykie, maak baie. En hulle sit vir die oukie terug. Oké, ons gaan sit hier die oukie terug. Dat is die oupa gaan roep. Want ek kyk as hierdie kilikie van my bykie kan upgrade van volgend toch. Jy lyk niks naar die camera toe wees die uniekheid van hierdie geelvis, want die camera doen dit nie altyd justice nie. Het om julle te wees hoe breed is hierdie visse boor die rug. Dit is absoluut amazing. Die ene is so 2.8, maar vanoggend was een bietjie swaarder. Maar weet julle wat, vat hom nog steeds en ek is nog steeds voor. Hierdie stok hengel ek nog steeds my strawberry jam, fireball, peri peri pit, my maat. Hy geef my resultate. Hierdie ander stok van my, het ek carry, en dan sit ek so bieke chop chop by, net vir so bieke extra soet. So, dis wat ek doen, ek gaan nou vir julle wys wat ek maak. So ja. Zo kom laai. Laat hy gaan. Elsie het al sy mooier karp nou gevang met pitte. Ek het ook self nou mooi ingevang met pitte. Hy is op die peri-peri pitte. Ek stiek by my bloekom pitte. Ek het nou 'n mooi 6 kilo gevang. So al wat ek nou gaan doen het, ek het my flous afgehaal, ek het nou al 4 geelvisse gevang. Weet jy wat, ek het klaar 3 kilogram kleinbek gevang wat vir my baie mooi vis is. So ek gaan rarig probeer om die 6 kilogram karp vir my te upgrade. Te kyk as ek hier bietjie verder voor kan kom nie. So ja, al wat ek nou gaan doen is, ek haal die flous af, gaan op elke hoek 1 bloekom pit sit. En kyk as ek nie 'n mooi vis kan vang. Weer eens, wat julle kan sien, byt ek my onderste gedeelte van die pit af. Haak hom onderdeur. Druk die teeltjie lekker weg in. Selfe met die onderste een. Weet die Monster Mix het baie kaboepitte in. So dit maak het sin om eenvoudig met pitte te hengel vir die karp, want
Hulle het nou reg deur die aand op pitte gevoer. So die kans dat hy 'n pit gaan eet is baie goed. Dan wat ek gedoen het, ek het vanoggend met die garlic op my naderstokkie gevang, 'n paar jong geelwetjies gevang. Gaan hom net op die verder afstand gooi. Ek het nou daai mooier karp met hom gevang. Maar dit is nog steeds belangrik dat omdat die stroom druk, as jy met 'n bietjie sterker geer vang, drif hy definitief vanaf in die waterkolom. Ek sit 'n lekker vetstreep van daai garlic by. En maar soos altyd my favorite die peri-peri. Kom moet ek nooit bang nie, so ek sit lekker baie van hom op. Maar ja. Dit is tyd om te upgrade. Dit is min goed wat so lekker is om 'n lekker bord kos in die middag te eet as jy terug gaan huis toe. En weet julle wat maak 'n hy bord kos nog lekkerder as iemand anders hom vir jou koop? So ja, laat hy gaan. Ek wil begin met julle gesels oor gewigte. Ons het in die Conoflex reeks die baie verskeidenheid gewigte ingekry, juis dat ons die hele speelveld in hengel vir julle kan dek. So as julle hengelwinkels dit nog nie het nie, laat hulle naam maak, bel, die bestelling insit by Conoflex. Lou het goed gedinge om 'n spesie reeks ook in te sit vir die manne wat hou van coated weights. Nou daar's van 'n distance weight reg deur tot hierdie is die tribal 90 gram. Die distance gaan tot op 120 gram. Julle spesie manne, weet Loukie is wel bekend in Suid-Afrika met die groot visse. Dit is definitief 'n baie goeie produk om na uit te kyk. Maar soos julle weet, ek en die LC is maar kompeterende hengelaars. Nou ons het van 'n M2, 'n 1.5, M1 tot op 'n M0 in die gewone mushroom gewigte. Dan het ons dieselfde size wat in die gewone mushroom is ook in die link, want ek persoonlik hou nie van die links nie. Ek hengel met die gewigte wat nie die link vat nie. Maar ek weet 90% van vandag se mense hou daarvan om met die links te hengel. Dit so ander woorde, as jy 50 stroppe bou met die pypies, kan jy 50 verskillende, kan ek sê jy kan 50 keer weights change. So dit maak dit baie eenvoudig. Jy kan van 'n nommer 2 na 'n auto skuif sonder om strop te verander. Jy verander net die gewig. Dit maak sin definitief. Maar elke hou sy eie voorkeure. Ons doen ook die pypies in dit. So as jy die links koop, koop jy pypies. Dit werk baie goed. En dan het ons ook, julle sal sien, hierdie is die P5, ons het die P4, P3's vir as jy daai verder afstande wil gooi. Ons het hulle in die P-gewig. Die P-gewig is beteken hy het 'n inskroef hier bo waar jy net jou snap aan kan vassit as jy bottoms gooi. Ons het hom ook in die S. Hy het nie die ringetjie bo in nie. Dis vir 'n sliding. Ek gebruik dit baie keer op my barbertroppe. So kyk definitief uit daarvoor. Ons het die hele reeks by elke ou se hengel wat dit benodig is. Elsie gaan nou met julle een van ons nuwe gewigte praat. Weet julle wat? Ons wil die hengel vir julle so gemaklik as moontlik maak. Vandag hengel ons in die rivier, ons hengel met swaarder gewigte. So jy moet altyd maar dink as jy in die rivier kom, soos vanoggend, ek het 1.5 gegooi, die stroom druk my net eenvoudig weg van my voerkol af. Ek gaan dadelik oor na 'n swaarder gewig toe en dit het my resultate gegee. Dan gaan daar aanval dan kom wat jy met baie ligter gewigte moet hengel. So dis altyd baie belangrik. Ry jou ekstra kassie saam met jou. As jy al die gewigte in jou kas het, dan weet jy, jy het 'n plan vir die dag. Ek wil met julle praat oor 'n unieke gewig wat ons nou in die mark gaan sit. Dit is 'n link. Hy kom in 'n 35, 45 en 'n 55 gram. Nou soos julle sal weet, 'n P4 is omtrent 45 gram. Hoekom is hierdie wig geontwerp het is want hy gooi 'n voerbol eenvoudig net makliker. Sy retrieve as jy 'n vis gevang het, retrieve net deur die water baie makliker terug. Ons het nou in Junie maand het ons die winterklassiek gevang in Valdam. Ons was twee oevers, Moelmans en Leeuplaas. En wat ons definitief 'n voorsprong gegee het bo die ander ouens was distansie. Jy weet julle jy kan 'n ligte gewig op 'n verkeerde afstand gooi, gaan jy net eenvoudig nie 'n byt kry nie. So op so 'n dag en as daar baie druk op die oever is en jy moet daai verder afstande hengel en jy moet die ouens langs jou kaap, sal ek definitief sê gaan na 'n groter gewig. Wat lekker is van hierdie, ek hou nou die 45 hier voor my. Hy's baie kleiner as 'n P4, so al sy gewig sit in die onderkant, so hy's gebalanseerd. Ons het ook gesien as die wind van voor af kom en jy gooi hom, ons het net 'n bietjie kleiner bolletjie aan, trek hy definitief
reguit deur die wind, hy wyk nie af. So, weet julle wat, om julle hengel te verbeter, kyk uit vir hierdie gewig. As julle in die winkel sien, sal julle presies weet hoekom ons met hulle hengel, want daar kom op 'n tyd wat afstand nie 'n aas het. Na ons vorige DVD daai naweek het ek en Elsie en ons span Jakes, Westerduin en Josef de Beer aan die Winter Primania Classics gaan deelneem. Dit was 'n dubbel Primania wat aangebied was. Die Saterdag was dit by Hartsies Moelmans en die Sondag was dit Leeuplaas Moelmans. En ek wil net vir julle sê, Ella, vir jou eersteens, baie geluk. Ella het altyd daar sy zone gewen. Ek het altyd daar my zone gewen. Josef de Beer het altyd daar sy zone gewen. Jakes het die eerste dag tweede in sy zone gekom en die tweede dag het hy sy zone gewen. Maar hoekom ek vir julle wil sê, soos Ella nou gaan ek vir julle verduidelik oor die produk. Ons het met die Master Series hengel en ons het die nuwe rekord opgestel in Primania. Ons was die eerste span wat ooit in 'n klassiek met volpunte kon gewen het, wat 4 eerste plekke vir ons gegee het oor die Sondag. Weet julle wat, dit was my 'n groot voorreg gewees om daai middag ons check te ontvang. Woorde kan dit amper nie uitspreek die trotsheid wat ons as span gehad het. En ons wil weet, ons self is betrokke by die Master Series, Loukie wat by die Highline betrokke is. Ons wil net vir julle manne sê dankie vir al hierdie wonderlike produkte wat julle vir ons gee en dat wat dit vir ons moontlik maak en nommaak vir die gery wat hulle vir ons gee. Weet hulle wat, dit was 'n groot voorreg gewees van ons van Konoplex Kaapstad om geskiedenis te maak in Primania. En hulle sê, wat resultate spreek van self, goeie produk, kwaliteit produk en jy kry resultate. So, wat kan nou meer sê, gebruik het, gee julle terugvoer en ja. En baie dankie vir almal wat julle vra, die Konoplex Kaap page vra. Ons kom dalk nie altyd dieselfde dag terug nie, maar ek sal wel in die week en die aande definitief een of ander tyd by jou vraag uitkom. Vandag gaan ek bietjie met julle gesels oor hoeke, ons hoeklyne wat ons gebruik. Ons gebruik WMC 7102 size 4. Kyk, hierdie hoek is meer as voldoende vir enige grootte vis om hom uit te haal. Ons hoeklyn wat ons gebruik is 'n 12 pond Platinum Plus hoeklyntjie en hy is baie sterk. Ek gaan vir julle gou my hoeklyn wys wat ek by my hoekknoop wat ek maak, gaan ek gou vir julle wys. Dit is altyd baie belangrik om jou knoop nat te lek dat hy nie die hoeklyn brand as jy hom maak nie. Soos julle kan sien, een hoeklyntjie gaan vorentoe, ander een gaan agtertoe. Ek maak uit so 'n sirkeltjie. En dan begin hy aan die voorkant en hy druk hom outomaties agtertoe, so 6 keer. Maak hom nat. Trek hom styf. Soos julle kan sien, is hierdie hoek klaar vas. Dit is 'n snelknoop. Hierdie hoek is klaar vas. En dan druk jy hom deur. En daar is hy reg. So, en elke keer wat hierdie hoek is, gaan hy haak. So, daar gaan my stok. Ek moet nou beweeg. Ek het nou klaar gepraat oor die hoeke, toe loop my stok of ek was nog besig. So, ja, kom ons kyk maar. Hierdie ouetjie voel nie te groot nie. Kom ons kyk. Hy voel vir my ook soos 'n geelvis. So, ek proe al die burger in my mond. Vir ene was hy curry en chop chop. Dis nie baie groot vis nie. Maar ja, so. Maak nie saak, ja, sy stink soos 'n groot as dit ook reg. Hier is 'n koffie. Ja. Ek hou nie baie van geelvis vang, maar ek dink hy bid al. Ja, van die kleiner karpies, maar weet julle wat, dit wys ons voerplek is reg. Jong vis, groot vis, alles is daar. Ella, is nog 'n vis. Nog 'n vis. Oké, okay. Maar hy is 'n grootte. Hy is 'n grootte.
vandag vir julle wys. Baie mense het ons gevra, wys ons asseblief hoe om semolina deeg te maak. Dit is eintlik baie maklik en dit vat my baie vanaf. Party mense sukkel ure om dit goed reg te kry, maar die eenvoudige reël, hulle gebruik koue water daarvoor. Ons sit nou hier langs die rivier, so ek het vanoggend sommer vir my in my vleis warm water gekook by die huis en dit saamgebring. So al wat jy doen is gooi jy 'n bietjie warm water. Ek sal nou sê warm water is meer lou water as wat dit warm water is, want die water moet nou nie gekook wees, hy hoef net lou te wees. Jy gaan net so 'n bietjie uitgooi. Maar die groot geheim van semolina is, jy moet die heel eerste keer nie te veel semolina ingooi nie, want die oomblik as jy te veel semolina ingooi, dan word die deeg te hard. Soos almal weet, is semolina 'n korreltjie deeg. So al wat ek doen is, en ek gebruik 'n groot lepel. Julle sal sien in die bak is hy nog loper. So al wat jy dan doen is, ek druk hom met my lepel plat. Jy meng hom goed deur. Maar weer eens, soos ek sê, as jy nie begin te veel semolina ingegooi het, kan jy nie dit doen nie. So dis amper nou 'n melkerige mengsel. Ek en Elsie hengel nou al seker vir die laaste 4 jaar kompetering met semolina deeg. Ek gooi glad nie enige suiker, versoeter, niks by hierdie deeg nie. Ek hengel hom net so plain skoon. Jy weet, as jy regtig jou deegie wil geer, kan jy altyd jou konsentraat van keuse net 'n hoekie in dip. Maar fisies iets in die deeg insit voor die tyd doen ons glad nie. Vir die oomblik as jy sien, hy begin nou lekker glad raak. Al wat jy doen is jy gooi nog 'n bietjie semolina by. Maar weer eens, jy kan eerder 3 of 4 keer semolina bygooi as om die eerste keer te veel in te gooi. So al wat jy dan doen is, jy meng hom weer goed deur. Wat jy ook sal sien, semolina is 'n baie skoon deeg. Menende jou bakkie sal skoon wees teen die tyd as hy aan mekaar begin gryp. In die begin lyk dit bietjie rof in die bakkie. En jy bly hom net meng. Die semolina is nou amper reg. Kor dit nog so klein bietjie. Wat gebeur is die lou water los hierdie korreltjie uit van die semolina op. En dan maak dit dat hy hom baie vinniger aan mekaar vasplak. Baie mense het ek al gehoor, hulle sit 'n uur en dan druk en druk en druk hulle daai semolina. En die ding kom eenvoudig net nie by mekaar uit nie. Soos julle kan sien, maak hierdie semolina nou hierdie hele bakkie skoon. Hy is nog steeds baie sag. Ek wil hier kan wys, jy kan hom net eenvoudig rol en nou aan 'n deegie sit. Wag aan jou hoek sit. Al wat ek dan doen is soos hy nou is, rol ek hom so 2 keer met my hande. Dan sy reg om sakkie te doen. Die probleem is, baie mense maak hom by die huis, al aand voor die tyd, dan maak hulle hom so hard, hy voel reg vir hulle, maar die volgende oggend as hulle opstaan is hy eenvoudig net te hard. Maar die rede daarvoor is omdat daar te veel semolina ingegaan het. So julle kan sien, dit het my skaar 3 minute gevat. Byt net eenvoudig die onderkant oop. Sit hom aan die hoek en hy is 100%. Ek is alweer vas en so. En raai peri peri pitte. Carry, chop chop. Soos ek hulle nou nou gewys het. Nog steeds aan. Ek kan nie vir julle sê hoe groot die outjie is nie. Ek kom so 'n bietjie saam, maar het voel soos 'n decent-sized vis. Ek al ons is amper op die einde van die dag, maar weer eens, Vaalrivier het nie teleurgestel nie. Hy stel ons nooit teleur. Ek het regtig 'n paar mooi spesies vandag gevang. Enige man se hart sal bly maak. Elke oggend as ek opstaan en ek weet ons kom Vaalrivier toe, dan weet ek vandag het ek kans om 'n baie mooi vis aan die lyn te kry. En net die gedagte daaraan, ons weet nie wat in hierdie rivier rondsê nie. Na eendag gaan kom hier, dan vang jy daai een spesiale vis. Ons groot seën vandag 7 kg van klaar baie mooi karpis, 'n papgooi en dan 'n 3 kg crankback vis. Julle wat vat dit enige tyd. Die wintermaand is baie bietjie langer vir die visse, maar as jy hier van 11:00 af al tot hierdie visse regtig opgestaan. Ja, ek het dit hulle gelaai. Toe moes hy, Johan ons kameraman, toe moes hy maar bietjie bond staan. Hy moes daar afneem, hy moes hier afneem, ons moet skep.
En ja, het is altijd een voorrecht om het saam goeie mense en vrienden te doen. Net om in die rivier te wees en natuur te wees, as jy kan wakker word en jy sien die son opkom. Ek en Johan het mekaar vanoggend vroeg aan Parys gekry, kry van die alle ander kant Leeuwskroon, ag, ander kant Vredefort. En as jy saam met die pad so ry en jy sien die son opkom, dan weet jy regtig jy's bevoorreg, net om weer eens dank te doen. Maar jalla, ek dink hier is 'n geelvis nie. Ek dink wel het kan die grootste kar vir die dag wees, maar dit gaan nou nie stuik op die tafel sit. Ag, hoe kan ek sê, julle het nou dag gekyk hoe ek eet so. Ek sal maar vandag 'n bietjie saam jou eet. Jy bent die man nie. Ja. Maar laat ek jy te vandag praat nie, miskien spring jy als ek jou vis hier uit. Of dalk al ek een kaapie. Ek voel zwaar in die vis. Net om so vis aan die lijn te kry. Wat ons altijd sê is met die rivierkarpe, jy weet nie wat die aan het nie, tot hy voorkom. Want hierdie, allemaal van hulle beklei vir die dood. En ja, as jou gery en al jou goed reg is, dan sal jy omland. Hierdie alle so kompeterend hou, net nie op ek en Johan het nou gesê, weet jy wat, ons het al genoeg vis gevang vir 'n vol video, toe sê alle weet jy wat, kom ons doen dit net tot 3 uur toe, geef my nog die rukkie kans, ek het my goed als een staas, selfs al matig begin wegpak, hy sê, ek gaan nog een gooi maak, en sê, okay, hulle gooi nog een gooi. Nou, ek hoop nou nie, hierdie ene kost my geld nie. Hulle sê, verloders maak die skone. Ja, van hom, ja, kijk wat het is. Maar ja, weet julle wat, weer eens, goeie producte, goeie resultate. Dit wat jy insit, sal jy uitkry, hulle. Dit is gesê. Ja, kijk, as dit dalk nou 'n baber is, dan wen ek hom verseker. My vis begin nou die oppervlakte breek die voorrand en gewoonlik as hulle so opkom en dit begin al ver vooraf op die oppervlakte. Of het hom gedouble look of het is 'n redelike groot vis. Maar dis 'n sekere karp. Kijk, as hierdie 'n groot karp is, dan sal ek my burger met die deel. Maar hy peri-peri pit en neem het sy deel van jou. Ja, nee wat. Hoor jy so? Hey, wel dan, jalla. Weet jy wat? Ek sal hy burger enige tyd met jou deel. Weet jylle, dis waar vir my Valrivier te kom. Een regtige, prachtige vis. Gaan hom nou op die waarheidsmeter sit, maar wel dan. Lekker is jy. Peri-peri pitte. Peri-peri pitte. Ek weet nie weet die zoeners nie, maar laat jy die pitte, papie. Weet julle wat, hierdie is 'n droomvis om in die Vaalrivier te vang. Ek gaan nou vir julle wys hoe lyk hierdie ding se lippe. Kyk, is 'n pragvis hierdie. Peri-peri pitte, my maat. Hy loop oop, want ek sê vir julle, hy loop oop. Carry chop chop. Dit is waarmee ek hom gevang het. Ja. Dit is tyd dat ons om op die skaal sit. Raai burger. Ja. 9,6. Hey Ella, well done. 20 pond vis. Ja, nee. Well done. Lekker. Hy bugger is so ver as hy nou myne. Ja, laat een ding vergeet, dis 2 species. Dit help niks. Maar is 'n pragtige vis en weet jy wat, dit sal enige man se dag maak. Ja. Lekker, master series. Lekker, peri peri. Wat 'n voorreg om so my vis, gesonde vis in die Vaalrivier te. Kyk gou hierdie vis se lippe. Ek wil so kan wys hoe dik is hierdie lippe. So ja, kom ons sit hierdie oukie, baie mooi vis, ons sit hom terug. Nou sê, dis waar waar ons gekom het. So, ja, wat 'n dag.
julle wat, hier kom ons in die einde van nog een wonderlijke dag langs die Valrivier. Soos ons dan net gesê het, wat een voorreg, net om hier te wees. En boonop nog van die mooie visse te vang. Jees Ella, dis rarig, ons is een seend om hier te wees, is een voorreg om hier te wees. Master Series, Highline Series, Can producte het weer hulle deel gedoen vandag. Maar weet julle wat, as julle nie by die dam is nie, kan julle nie die visse vang. Winter is bietjie uitdaging vir baie mense omdat dit so koud is. Maar weet julle wat, julle gaan nie die visse van julle sitkamer stelle afvang en waar julle TV kyk nie. Pak julle goed, kom dam toe, maak 'n vuur, bring warm koffie saam, bring goeie vriende, bring jou familie. En weet jy wat, jy kan ook moontlik een van hierdie groter visse vang. Nee, verseker. Die Highline se Camp Products seker vir my baie goed gewerk. Dis nou al die derde, vierde keer wat ons met dit pre-feed. Ja. Een dag voor die tijd voer ons en die volgende dag vang ons die vis. So, dit is so makkelijk soos dit. As ons die vis kan vang, kan julle dit ook vang. So. Ja, Ella, weet jy wat vandag my redag uitgestaan het, is die peri-peri boldip. Ek met hom gehengel, ek het met die coconut gehengel. En ek het ook wel in die einde van die curry van die garlic bygesit, die bietjie sterke reuk op my bol gesit. Ek het redag een paar mooie klein bakgeelvisse gevang. Ella het net karps gevang vandag. Weet jy, lekker so blij, ons het nie volgend te sê die grootse karpie, maar dan moet ek amper weer gaan staan en burgers koop uit vanmiddag. Het is nou 3 uur, ons gaan oppak, hopelijk teen 4 uur kan ek ietsie eet. Maar Ella, iets het definitief vir jou gewerk om my groter karp te vang. Verseker, hoe kan ek sê, die curry, die curry wat ek bygesit het, chop chop, kyk die vis in die winter is maar, ek bietjie skepties, ek het juist nie baie dip opgesit nie, juist vir om my grote karps te kry, peri peri pitte. Maar ja. Maar die product werk. Hy loop so stroop. En weet jy, Loukie, daar waar jy nog op vakantie is, ons het jou gemis vandag. Maar weet jy wat, my burger gaan lekker wees.